So opgewonde oor die samestelling van hierdie span en die geleentheid wat ons as gemeente het om deur middel van gewone mense wat gewone mense gaan bedien aan die ander kant van die wêreld 'n verskil te kan maak in Europa wat die Here baie nodig het. Ons gaan beide die launch van ons Stuttgart kampus bywoon, sowel as 'n konferensie in Londen waar ons so 'n bietjie net gaan die kerk in Europa gaan versterk. 'n Klomp kerkleiers van reg oor Europa kom vir so 'n paar dae bymekaar in Londen. Ek is Charmaine Steyn en ek is 'n mamma by die huis. Ek ry kindertjies rond en doen al die mamma dinge. En ek sien vreeslik uit na hierdie uitreik na Europa, spesiaal om vir Lizzie en Basti weer te sien, vir Lizzie 'n drukkie te gee en hulle net te gaan ondersteun in hierdie tyd. My naam is Leon Steyn. Ek is 'n kategoriebestuurder vir Anglo American. Waarna ek uitsien op hierdie trip, of wat ek my verwagting is van die trip, is net om daar te wees en wat presies ons nog daar gaan, wat ek daar gaan doen, weet ek nie, maar ek is seker van die Here gaan dit vir ons oopmaak en duidelik maak. En laastens om daar te wees net om vir die mense te enable om die hele kerk verder te vat. Ek is Rina van der Merwe. Ek is 'n huisvrou. Ek het 'n maandag Bybelstudie by my huis. Ek werk vir die Here elke dag, dink ek. En ek gaan Londen toe omdat die Here ons gestuur het, omdat die Here gesê het ons moet die leierskap daar gaan versterk. Hi, ek is Claudine en vorm deel van die Oos-Kampus span. Ek sien so uit na Mission Europe en vertrou dat die Here hierdie kerk wat ons gaan plant, gaan gebruik om 'n stad te verander, wat die ripple effek gaan hê om 'n land te verander. En so stappie vir stappie bou ons die koninkryk van God. Ek is Johan van der Merwe, ek is 'n projekbestuurder in die konstruksiebedryf. Ek ervaar regtig dat die Here 'n plan het met ons lewens met hierdie spesifieke toer. Meer in die rigting ook van dat ons het baie in die verlede gebruik om 'n pad te berei. En ek ervaar dat die Here het vir ons 'n plan om 'n pad te gaan berei, deur deel uit te maak van die toer. My naam is Mossel Grobler. Ek is 'n man van my vrou Blyde en 'n pa van my drie kinders, Andreas, Nina en Nico. Ek gaan saam met die span Europa toe. Ek het 'n ongelooflike hart van Europa. Ek doen besigheid in Europa. Ek is 'n investment banker. Ek het nou 'n waterbestuur besigheid begin bou, so ek kom baie in Europa. Ek doen baie besigheid in Duitsland en ek sien elke dag in daai kantore hoe mense sonder die Here lewe. So ek is ongelooflik opgewonde om te gaan om buite 'n werksomstandigheid, binne 'n kerkomgewing, vir hulle te kan wys wat dit beteken om in afhanklikheid van die Here te lewe. Ek is Bertus Redlinghuis. Ek is tans 'n student by Tikkies en besig met my bourekeningkundegraad. Ek is op die oomblik net so opgewonde om deel te wees van hierdie Mission Europe en ek sien net uit om die liefde vir God se familie ook daar in Europe uit te dra en net te sien waarmee die Here ook daai kant besig is. En ek gaan met 'n verwagting om met net soveel meer passie ook terug te kom en hierdie kant ook 'n verskil te kom maak. Hallo, ek is Karen Kriel en ek sien vreeslik uit daarna om as deel van die Oos-Kampus leierskapspan Mission Europe mee te maak. My verwagting is regtig dat daar spesiale geestelike koneksies met nie net vriende nie, maar ook met leiers aan daai kant sal gemaak word in hierdie tyd. Dat ons regtig waar 'n stukkie van Oos-Kampus se momentum en fantastiese atmosfeer sal oor die waters vat na hulle toe en dat ons 'n fantastiese tyd by mekaar sal hê, maar ook 'n stukkie van dit sal terugbring vir Oos-Kampus om te groei en te besef dat die Doxa Deo droom is besig om werklik waar die hele wêreld vol te gaan. Bid asseblief saam met ons in hierdie volgende tyd dat die Here ons sal gebruik en dat die Here ons werk in Europa as Doxa Deo ook sal seën. En baie dankie vir almal van julle wat ook betrokke is op 'n gebed, ondersteuning, maar ook selfs finansiëel om hierdie trip moontlik te maak.